Mense kan hulle self nogal misreken. Twee beroemde voorbeelde uit die geskiedenis toon hoe selfs briljante leiers totaal verkeerd was, wanneer hulle dink hulle die prentjie volledig uitgesorteer. 1943. Ek dink daar is wêreldwyd 'n mark vir ongeveer 5 rekenaars. Thomas Watson, voorsitter van IBM, het dit gesê. 1977. Daar is geen rede waarom enige iemand 'n rekenaar in hulle huis sal wil hê nie. Ken Olsen, president van Digital Equipment Corporation. Hierdie mense het nie uit onkunde gepraat nie, hulle was kundiges. Maar juis hulle kennis het hulle blind gemaak vir 'n groter realiteit wat reg voor hulle oë ontvou het. Vandag is letterlik elke selfoon 'n rekenaar. Dieselfde dinamiek speel af in Markus 6. Die mense van Nasaret het gedink hulle weet alles van Jesus. En juis dit het hulle blind gemaak vir die seun van God in hulle midde. Waar in jou eie lewe het jy vir Jesus so uitgesorteer dat jy hom nie meer werklik raak sien nie? Kom ons lees dit, Markus 6 van vers 1 af. En hy het van daar af vertrek en na sy tuisdorp gegaan. Sy disippels het hom gevolg. Toe die Sabbat aanbreek, het hy die mense in die sinagoge begin leer, en baie van hulle wat hom gehoor het, was verwonderd. Hulle het gesê, waar kom hy aan hierdie dinge, en watter wysheid is aan hom gegee, dat sulke kragtige dade deur sy hande plaasvind? Is dit dan nie die skrynwerker, die seun van Maria en die broer van Jakobus, Joses, Judas en Simon nie? Woon sy susters dan nie hier onder ons nie? Hulle het aan hom aanstoot geneem. Jesus het toe vir hulle gesê, 'n profeet is nie sonder eer nie, behalwe in sy tuisdorp, en binne sy familiekring en in sy huis. En hy kon nie 'n enkele kragtige daad daar verrig nie, behalwe dat hy 'n paar siekes gesond gemaak het deur hulle die hande op te lê. Hy was verbaas oor hulle ongeloof. Ja, ook ons het baie keer al die antwoorde. Toe Jesus op die Sabbatdag in die sinagoge begin leer, is die mense aanvanklik aangegryp deur sy woorde. Markus gebruik 'n sterk woord. Hulle was verslaaf, verwonderd, letterlik, sy woorde het hulle asem uitgeslaan. Hulle was buite hulle self van verbasing. Hier was iemand buitengewoon, die krag in sy woorde was onmiskenbaar. En tog, in plaas van verwondering wat tot geloof lei, het hierdie verbasing skerp na afkeer omgeswaai. Hulle vraag klink soos bewondering, maar is in werklikheid klagtes. Is hy nie die skrynwerker nie? Iemand wat met sy hande werk, kan tog nie goddelike wysheid besit nie. Die seun van Maria? In die Joodse wêreld is 'n man na sy vader vernoem, nie sy moeder nie. Dit was 'n subtiele aanval op sy geboorteomstandighede, 'n manier om sy wettigheid in twyfel te trek. En ons ken sy broers en susters, sy familie is gewone mense. Hoe kan daar iets buitengewoon aan hom wees? Die ironie is bitter. Die mense se kennis van Jesus was die struikelblok wat hulle verhoed het om hom te sien. Hulle het hom as kind sien opgroei. Hulle het sy hande geken, die hande wat planke geskuur en spykers ingeslaan het. En juis daarom kon hulle nie aanvaar dat dit dieselfde hande is wat blindes sou genees en stormwinde sou stilmaak nie. Die mense se probleem is nie onkunde nie, hulle is nie meer leerbaar nie, want hulle het reeds al die antwoorde. Hulle het Jesus in 'n boks gesit. Watter boksie het ons vir Jesus gebou? Die tragedie van die oorbekende Jesus. Bekend maak bemind, so lui die spreekwoord. Maar in Nasaret was dit juis omgekeerd. Jesus se bekendheid het hom onbemind gemaak. Dit was nie 'n vreemdeling wat hulle nuuskierig gemaak het nie. Hy was die knaap van die dorp. Hulle het alles van hom geweet, of so het hulle gedink. Maar hier is die gevaar wat Nasaret vir ons openbaar. Ons kennis van Jesus kan 'n muur word wat ons van hom afsny. Ons kan so seker wees van alles oor Jesus, dat ons ook nie meer leerbaar is nie. Ons kan so gewoond raak aan die verhale van Jesus, dat hulle niks meer in ons lewe losmaak nie. Johannes 1 vers 11. Hy het
na sy eie mense gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Dis die eerste keer in Markus se evangelie dat Jesus deur gewone Joodse mense verwerp word. Dit was nie die einde van Jesus se bediening nie, maar dit was 'n snydende les oor hoe geestelike geslotenheid die werk van God kan blokkeer. Daar's 4 maniere waarop ons Jesus klein maak. Die mense van Nasaret het Jesus op verskeie maniere misken. Ons is nie anders nie. Hier is 4 moderne forme van dieselfde gesindheid. 1. Jesus as net die redder vir later. Ons sien dan vir Jesus as iemand wat ons eendag hemel toe sal vat wanneer ons sterf. Maar ons sien hom nie as die lewende heerser oor ons alledaagse lewe nie. Hy is ons hemelversekeringspolis, nie 'n koning vir nou nie. Vra jouself, is Jesus werklik heer van my maandag tot Saterdag ook? Ook van my werksomgewing? Ook van my finansies? Of is hy net relevant vir Sondag en sterfbeddens? Die tweede een, Jesus is groot leermeester. Jesus is vir baie mense 'n inspirerende morele figuur. Soos Gandhi of Mandela, dalk tog so bietjie meer, maar nie die seun van God wat opgestaan het uit die dood nie. Vir baie mense het die opstanding maar net 'n metafoor geword, nie historiese feit nie. En sonder die opstanding is Jesus se onderwys, se leer, net raad, nie redding nie. Die derde ding, Jesus as seun van God, maar nie lewende koning nie. Ons aanvaar Jesus se goddelikheid in teorie, maar leef nie voor hom as koning van my lewe nie. Ons het die geloof, maar nie die gehoorsaamheid nie. Soos Dietrich Bonhoeffer gesê het, dit is goedkoop genade, vergifnis sonder disippelskap. En dan die vierde een, Jesus en my godsdiens bly vir my 'n privaat saak. Ons aanvaar Jesus as Here van ons binnewêreld, ons siele, ons gevoelens, maar wil nie hê hy moet inmeng in ons finansies, politiek, gesinsbesluite of werk nie. Jesus is welkom in die kerk, maar nie in my hantering van my besigheid nie en ook nie om die kampvuur nie. Die gevolg? 'n geslotenheid wat God se werk blokkeer. Markus sê iets ontstellend. Jesus kon nie 'n enkele kragtige daad in sy tuisdorp verrig nie. Nasaret het met gevoude arms en toe hande gestaan. Hierdie gedeelte vra vir jou om jou eie verhouding met Jesus eerlik te heroorweeg. Dis maklik om Nasaret te veroordeel. Dis moeiliker om Nasaret in onsself raak te sien. Waar soek jy die profeet? Vers 4. Jesus het toe vir hulle gesê, 'n profeet is nie sonder eer nie, behalwe in sy tuisdorp, en binne sy familiekring, en in sy huis. En hy kon nie 'n enkele kragtige daad daar verrig nie, behalwe dat hy 'n paar siekes gesond gemaak het, deur hulle die hande op te lê. Hy was verbaas oor hulle ongeloof. Jesus pas 'n bekende spreekwoord op homself toe. Maar ons kan dit ook omgekeerd toepas. Waar verwag jy die minste om God te ontmoet? Dis dalk presies waar hy op jou wag. Kom ons gaan soek vir Jesus in dit wat vir ons oorbekend is. Gaan soek hom in die Bybelteks wat jy 100 keer al gelees het, maar miskien nog nooit werklik gehoor het nie. Gaan soek vir God by jou man of jou vrou met wie jy al jare saamleef. Draai jy Christus se liefde na hom of haar toe? Gaan soek vir Jesus by die kollegas wat jou ken. Is jy 'n draer van genade by jou werkplek? En gaan soek vir Jesus weer in die kerk. Is jy nog oop vir die Gees om jou hier te verras? Die mag van die gewoonte. Die gewoonte is een van die kragtigste kragte in ons geestelike lewe, ten goeie en ten kwade. Ten goeie, deur gereelde gebed, Bybelstudie en deurdat ons met medegelowiges gesels, bou ons geloof op. Ten kwade, geestelose roetine kan ons so verdoof dat die Heilige Gees nie meer raak gesien word nie. Die gevaar is dat ons godsdienst speel sonder om God te ontmoet. Ons sing die liedere sonder om te aanbid. Ons lees die Bybel sonder om God te probeer ontmoet. Ons kom kerk toe sonder om Jesus te soek. Daarom lees die Bybel asof God nou net met jou praat. Sing die lied asof jy dit vir die eerste keer sing.
bid nie uit gewoonte nie, maar uit verlange. Daar moet berou en bekering in ons lewens wees. Wat moet ons ophou doen? En wat moet ons begin doen? Dit is die vraag wat hierdie gedeelte vir ons vra. Ware bekering is meer as spyt. Dis 'n draai in 'n nuwe rigting, 'n heroriëntasie van 'n hele bestaan rondom Jesus as Here. Op watter terrein van jou lewe is Jesus op dun ys? Hy's welkom solank hy nie inmeng nie. Het ek Jesus werklik as Here aanvaar of net as redder? Beide is nodig, maar die een sonder die ander is onvolledig. Ek lees vir ons Markus 6 van vers 6 af. Hy het by die dorpies in die omgewing rondgegaan en die mense onderrig. Hy het die 12 nader geroep en begin om hulle 2-2 uit te stuur. Hy het vir hulle gesag oor die onrein geeste gegee. Ook het hy hulle beveel om niks vir die pad saam te neem nie, behalwe net 'n wandelstok, nie brood of 'n reisak of geld in die gordel nie. Hulle kon wel sandale dra, maar het hy gesê, julle moenie 2 kledingstukke aantrek nie. Hy het ook vir hulle gesê, waar julle in 'n huis ingaan, bly daar oor totdat julle weer daarvandaan vertrek. Maar as 'n plek julle nie verwelkom nie, of die mense nie na julle luister nie, gaan daarvandaan weg en skud die stof van julle voete af as getuienis teen hulle. Hulle het toe uitgegaan en gepreek dat die mense hulle moet bekeer. Hulle het baie demone uitgedryf en baie siekes met olyfolie gesalf en gesond gemaak. Mense verwag dat Jesus na die teleurstelling van Nasaret sy disippels sou leer om teen sulke mense op te staan. Maar hy doen die teenoorgestelde. Hy maak hulle doelbewus weerloos. Geen brood nie. Hulle is afhanklik van die gasvryheid van ander. Geen reisak nie, geen noodreserwes nie. Geen geld nie, geen ekonomiese hefboom nie. Net een stel klere, geen aansien of vertoon nie. Dis 'n volledige ommekeer van ons natuurlike instinkte. Ons wil sterk en selfversorgend wees, maar die evangelie werk anders. God se krag is volmaak in swakheid. Hierdie weerloosheid het 'n belangrike boodskap. Ons is nie gestuur om die wêreld te verower deur mag nie, maar om te dien deur teenwoordigheid. Die evangelie kan slegs gedeel word wanneer die draer self deursigtig is, wanneer dit duidelik is dat die krag nie van die mens kom nie, maar van God. 2 Korintiërs 4 vers 7, maar ons het hierdie skat in kleipotte, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees, nie van ons nie. Paulus se kleipotbeeld verdiep hierdie punt pragtig. Die kontras tussen die skat, die evangelie, en die kleipot, ons menslike swakheid, is juis die punt. God werk deur ons gebrekkigheid, nie ten spyte daarvan nie. Gaan aan en moenie vasgevang word nie. Vers 11. Maar as 'n plek julle nie verwelkom nie, of die mense nie na julle luister nie, gaan daarvandaan weg en skud die stof van julle voete af as getuienis teen hulle. Jesus sê dat as mense julle boodskap verwerp, skud die stof van julle voete af en gaan verder. Julle kan nie mense dwing om te glo of te dink soos jy doen nie. Jy's net die boodskapdraer. Jesus sê, mense wat die evangelie verwerp, staan onder God se oordeel, maar dit is nie julle verantwoordelikheid om hulle te dwing nie. Die evangelie is nooit met dwang oorgedra nie. God dwing niemand om te glo nie. En hy verwag ook nie van ons om mense met geweld of manipulasie tot geloof te bring nie. Ons taak is getrouheid, om die boodskap eerlik en liefdevol aan te bied en die res in God se hande te laat. Ons is gewone mense as buitengewone gestuurdes. Die disippels wat Jesus uitstuur is vissermanne, tollenaars, gewone mense. Geen een van hulle was 'n professionele godsdienstige nie. Hulle het geen teologiese grade gehad nie, geen gesag in die sinagoge nie, geen sosiaal godsdienstige status nie. En tog, hulle het 'n boodskap van bekering verkondig wat lewens verander het. God het deur gewone mense buitengewone dinge gedoen, nie omdat hulle buitengewoon was nie, maar omdat hy buitengewoon was. Hierdie is die hart van die stuuropdrag. Jesus stuur ons nie omdat ons gereed is nie, hy stuur ons omdat hy gereed is.
Ons taak is gehoorsaamheid. Die resultate is sy werk. Jesus het weer vir hulle gesê, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Wat beteken dit nou om 'n gestuurde te wees? 'n Gestuurde of apostel, soos dit later gesê is in Handelinge, is iemand wat in die naam van die ander gaan, met die gesag van die sender en om die sender se boodskap te verkondig. Wanneer Jesus jou stuur, beteken dit, jy gaan in sy naam, hy het jou geroep en gestuur, jy dra sy teenwoordigheid, hy gaan saam met jou, jy verteenwoordig sy karakter, so jy gaan met genade, waarheid, liefde, heiligheid. Sy sending opdrag in jou lewe is nie 'n ekstra taak naas jou gewone lewe nie, dit is jou lewe. Net soos Jesus verwerp is deur mense wat hom geken het, sal ons gestuurde lewe dikwels die meeste weerstand ondervind by mense wat ons die beste ken. Ons familie, ou vriende, kollegas wat ons ken en ons streke ken. Hulle sal dikwels skepties wees. Dit is nie 'n rede om moed op te gee nie. Dis 'n oproep tot volharding. Jesus aanvaar die verwerping van Nasaret en gaan voort. Hy leer steeds in die dorpies rondom. Hy stuur steeds sy disippels uit. Hy word nie deur teenstand verswelg nie. Markus 8 wys vir ons op 2 waarhede wat mekaar aanvul. Die eerste, ons kan Jesus so goed ken, of dink ons ken hom so goed, dat ons ophou om hom werklik te soek. Ons weet presies wie Jesus is. Ons het hom uitgesorteer en daardeur het ons die verrassende, lewensveranderde Here in 'n hokkie in ons gedagtes vasgevang. En die tweede, Jesus stuur ons nie omdat ons volmaak is nie, maar omdat hy in ons aan die werk is. Hy is voor ons al besig om nuwe dinge te doen in die lewens van mense om ons. Ons taak is om voor hom uit te gaan. Nie met mag en aansien nie, maar met diensbaarheid, liefde, getuienis. Amen. O Here, dis vir ons so moeilik om voor mense te getuig, veral mense wat ons so goed ken te getuig, want dit voel vir ons of hulle deur ons kyk. En partykeer voel dit vir hulle asof hulle deur ons kyk. Want Here, ons is almal maar feilbaar. Ons het almal maar sonde. Ons het almal maar foute. Ek kan boeke oor mekaar geskryf wees en tog gee U ons vir mekaar. Help ons, o Here, dat ons kan getuig. Dat ons kan soek, dat ons kan luister, dat ons kan hoor, dat ons kan groei en verander. Here, help ons dat ons U sal raak sien, daai bekende plekke wat ons so baie gekyk het al. En Here, dat mense deur ons lewens U sal raak sien. Help ons, Here, dat ons so sal getuig en meer sal word wat U ons beplan het om te wees. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.